Broers, mannen, ik wil mannen die klein verzoekje aflos. Je kan maar komen in je paper. Maak maar nieuwe multipets, maar ik zeg goed, die ene. Gaan nooit man. Ik praat van nooit, hoor niet dat. Hierdie pret man. Ik voel nog geen gewaar nog in die informatie mensen. Hierdie ene. Ja. Vandaag. Ja. Kan jy nou net gou sê man of broers? Wat het Riks gedink om hierdie multiplet te maak? Lyk my die mannetjie, joh. Die mannetjie door, joh. Hoor jy? Ja.